goeie aand en uh, baie baie dankie vir die geleentheid. Dit is uh, vir ons aangenaam om ook hier by julle uh, toe kom gesels. Ehm um, net so een en ander oor uh, kreerend nasionaal. Ehm um, kreerend nasionaal is in 2000 begin deur Hein Kreer en ehm um, so met verloop van tyd het die maatskappy opgebou in 'n uitgebreide uh, entiteit wat bates bestuur namens ons kliënte. Ons is 'n diskresionêre FPC2 finansiële diensverskaffer en ehm um, ons tree op met kliënte se geld soos wat ons met ons eie geld optree. Ek is 'n uh, welvaartbestuurder by Krer Internasionaal al vir die afgelope 13 jaar en hier saam met my is Carly Strydom, my kollega wat ook hier by my aangesluit is en ehm um, Ons wil vanaand 'n bietjie met julle gesels na aanleiding van pastoor Werner se versoek en julle tyd en uitreik op finansiële gebied en waar jy dan ook ervaar dat finansies nie altyd iets is waaroor 'n mens bly is nie en soms baie beproewing het. En ehm um, uit die aard van die saak as ons hier bymekaar is as gelowiges Dan is finansies een van die dinge waaroor ons baie keer vra het in terme van hoe dit in ons lewe uitspeel en die beproewings wat dit veroorsaak. En dit kniehalter ons dikwels sodat ons ook ons vrymoedigheid om die ligdraers van die Here se koninkryk te wees nie altyd uitoefen soos ons moet nie. En dit is miskien 'n goeie tyd dat ons weer daarna kyk uit hierdie hoek van 'n perspektief want alles wat ons het het ons van die Here ontvang. Daar is 'n gesegde wat ons eintlik sy grondlegging in Romeine het wat sê alles wat ek is is genade en alles wat ek het is 'n geleen. En dit is ook die benadering wat Creer Internasionaal het en al die jare wat ons na mense se bates omsien daar is ook 'n woord wat sê as jy nie na ander se goed kan kyk nie wie sal jou jou eie gee so dis iets wat ons baie na in die hart lê en wat ons glo ook toe ons maatskappy geroep is uh vir die Here ook die doelwit was wat in ons uh gestel is en dis waarmee ons 'n verskil wil maak So ek wil met julle 'n paar gedagtes deel om te begin want alles wat ons het is geleen. En dit maak ons rentmeesters van wat ons het. Ons eie inkomste, ons eie bates ensewoods wat ons het kan ons nie met ons saamvat nie. Maar dis dikwels in hierdie wêreld ook die dinge waaraan ons gemeet is en gemeet word van wat is ons geloof in Christus en wat maak ons met ander se goed sodat hulle die vertroue het dat ons ligdraers kan wees en kom ons kyk so vir 'n oomblik na waar dit alles begin nou ek, ek sal vir u die skyfie weer opsit Hijn Creer het op stadium 2 boeke geskrywe waaroor hy rubrieke in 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 Radio RSG gehad het en ook onder andere by Radio Kancel waar hy geleer meer oor geldsaake praat. En ook dan sy boek wat ook wyd versprei is oor geldsaake en Bybelse beginsels. Die Bybelse beginsel rondom rentmeesterskap en die Bybelse beginsel rondom die verwagting wat die Here ook vir ons het wanneer ons met ons eie finansies te doen het en die verantwoordelikheid wat ons het teenoor hulle wat die Here op ons pad stuur. Ehm um, hierdie boeke meld al twee dat daar geen ander manier is as om oor middele en geleenthede en watterste dink as dat ons dit van die Here ontvang het nie. En een van die dinge waar ons die eerste keer daarvan lees is Toe Salomo koning word. Toe hy in benoudheid en hy sê vir die Here, u kan dit gaan lees daar in 1 Konings 3. Hy sê: "U het my koning gemaak in die plek van my vader Dawid. Maar wie kan so 'n uitgebreide volk regeer as ek nie by u die wysheid en nie verstand kry om dit te doen nie. En toe sê die Here vir hom: Omdat jy nie 'n lang lewe begeer het nie, omdat jy nie rykdom begeer het nie, maar verstand in 'n helder hart sal ek vir jou ook gee wat jy nie begeer het nie. En ons weet dat Salomo staan bekend as een van die mense met die grootste hoeveelheid bates in Israel ooit selfs in sy tyd in die wêreld. Maar min van ons het besef dat Jesus ook hierdie woorde geleer het toe hy vir sy disippels gesê het: "Soek die koninkryk van God en ek sal vir julle alles byvoeg wat julle by nodig is." Dis die tweede keer wat die Here met Simens gepraat het oor dit wat hy hom toevertrou het so rentmeesterskap is 'n baie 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 ou beginsel. En daarom is dit belangrik dat ons uit hierdie perspektief weer daarna kyk en weer die beginsels in oënskou neem wat vir ons help in enige vorm van die lewe. En persoonlik en deur al die jare het Krer Internasionaal al baie ervarings meegemaak. 'n Mens leer deur jou foute. 'n Mens word beproef deur omstandighede sodat jy kan sterker word, sodat jy kan beter word. Die versameling van kundigheid help ook die wat op jou pad kom wat dalk nog hierdie lesse en hierdie beproewings moet leer. En daarom is dit so belangrik dat 'n mens nie weer die wiel van voor af uitvind nie, maar dat mense gaan kyk na dit wat beskikbaar is en dit wat bekend is. En Ons is geneig om altyd hierdie sake met mekaar te skei. Maar Jesus se bedoeling was dat die koninkryk moet kom in die hemele net so ook op die aarde. En hy het geweet dat ons ook middele daarvoor nodig het en dat ons onderskei gaan word in terme van wat ons daarmee maak. En daarom Kyk ons so 'n bietjie na 'n paar beginsels. Jesus het in die Nuwe Testament begin met hierdie stelling. Toe hy die gelykenis van die onregverdige bestuurder in Lukas 10 voorgehou het, het vir hulle gesê: "Kyk na hierdie onregverdige bestuurder. Wat het met hom gebeur? Die koning het hom geroep en hy moes rekenskap gee, want daar was dinge aan hom toevertrou, Bates aan hom toevertrou." En hy besef ek kan nie met my hande werk nie. Ek sien nie kans om te bedel nie. En hy maak 'n plan. En die einde van daardie saak ken ons. Jesus wys dit uit. Hy sê: "Gaan leer by die onregverdige bestuurder. Die kinders van hierdie wêreld is verstandiger as die kinders van die lig." En wat Jesus eintlik sê is moes julle nie dit al geweet het nie julle wat die ligdraers is julle wat lewe in die voorsiening en wat alles uit my hand ontvang nie en so is daar verskeie Nuwe Testamentiese plekke waar ons kan lees dat rentmeesterskap en verantwoordelikheid oor middele 'n belangrike rol gespeel het dink maar aan die talente of die ponde wat die koning uitgedeel het 10 ponde vir die een en 5 ponde vir die ander En toe op 'n dag toe het hy hulle geroep en uitgesê ek het vir julle gesê hier is dit gaan woeker daarmee. En ek is seker daarvan toe hulle daarmee beginne woeker het het hulle nie van daai ponde heeltyd 5 gehad of heeltyd 10 nie. Dalk was daar ook by hulle benoudheid dat daar op 'n stadium net 1 pond oor was. Maar hulle moes daarmee werk. Dit beteken hulle moes kundig wees. Dit beteken As hulle nie kundigheid gehad het nie, moes hulle dit gekry het. Dit beteken hulle moes elke dag hard werk en gefokus wees. Want dan lees ons ook van die een wat dit in die grond begrawe het. En dan sê die koning vir hom: "Jy het nie eens die minste daarmee gedoen nie. Jy kon dit by die wisselaars gestort het en dan kon ek dit met rente ontvang het." En daarnaoms daar geen verskoning vir dit wat ons het nie. Ons het heeltyd 'n verantwoordelikheid om daarmee te werk. Op nog 'n plek lees ons dat Jesus vir hulle sê: "Wie gaan 'n toring bou en nie eers sit en beplan of hy dit kan regkry en wat die koste gaan wees, sodat as hy die fondament geskep het, die mense hom nie uitlag omdat hy dit nie kon voltooi nie." Of 'n veldslag aanpak en nie die raadgewers by mekaar roep of hy net diplomate moet uitstuur om die koning wat dalk sterker is hy te ontmoet nie. Weerens beklem toon hy dat dit wat ons het en wat aan ons toevertrou is, moet ons mee werk en rekenskap van gee. Paulus leer die gemeente in sy tyd in Efesiese, hy sê as jyle mense onder julle het wat weens onkunde weens swaar kry Weens allerlei beproewing en moedeloosheid ophou om te werk omdat hulle dink daar is nie meer geleentheid nie. Maar as jy hulle sien dat hulle honger word en hulle begin eintlik ander mense se goed op ander mense se goed aansprake maak of self steel, kry hulle leer hulle weer om iets met hulle hande te doen. En dan's daar 'n belofte by. Hy sê want hulle sal iets hê om ook aan ander te gee. Dit is die belangrike ding van die bates waarmee ons toevertrou word. Bates wat op die regte manier hanteer en gebruik word, kan self steur omstandighede en moeilike tye ons deurdra, alhoewel ons dit steeds van die Here ontvang. En daarom is dit so belangrik om ook na die Ou Testamentiese beginsel te kyk want dit is waar dit vandaan kom. As Jesus hierdie goeters leer, dan leer hy nie vir sy mense nuwe goed nie. In Psalm 37 is die beginsel waar volgens Hein Kreer ook in sy boek van melding maak wat die fundament vorm van enige ding wat ons aanpak as ons met bates werk en uiteindelik of dit nou ons eie welfvaart is en of dit ander se welfvaart is voor moet rekenskap gee. In Psalm 37 skryf onder andere daaroor dat 'n regverdige net 'n klein bietjie nodig. En nou is ons altyd geneig om dit heeltemal verkeerd te interpreteer. Dit beteken nie dat die regverdige arm is of min het nie. Dit beteken dat hy verstaan hoe om minder uit te gee as wat hy inkry. Want As a, as 'n mens nie minder kan uitgee as wat jy in kry nie, sal jy ook nie in staat wees om die 10de van die Here te betaal nie. En as jy iets vir die Here gee, dan kan jy ook iets vir jouself eenkant sit. 'n Mens behoort nie vir jouself iets eenkant te sit wat jy nie ook aan die Here afgedra het nie. So daar begin die beginsel en dit is die hoeksteen op die fondament. As ons nie verstaan dat ons minder moet uitgee as wat ons inkry nie, kan ons ook nie iets hê om ander mee te help nie. Daai Psalm gaan verder. Hy sê: "So 'n man sal ander kan help. Hy kan ontferm en uitleen terwyl hy self nooit hoef te leen nie." Sy nageslag leer dit aan en selfs hulle kom reg. Hy sê verder hy het, hy het oud geword, hy het niemand van hulle gesien broodsgebrek lei nie. Daar staan nie dat hy niemand van hulle gesien swaar kry het nie of nie in moeilike tye gesien kom het nie. Hy sê selfs in hierdie tye het hulle maniere gehad om te oorleef en om aan te gaan. En dis die beginsel waaruit ons vertrek wanneer ons na Bate kyk en ons gaan nou-nou 'n bietjie stil staan oor wat doen ons in moeilike tye? Nou of dit met mens goed gaan. En daar baie geleenthede is. En of dit met mens swaar gaan en met beproewing ervaar. En of jy dalk 'n besigheid verloor het of watter omstandigheid jou ook al getref het. Die beginsels om weer op te staan en die dinge reg te maak werk op presies dieselfde wyse. Daar's nie 'n ander manier nie. So daarom bly ons geoefen om hierdie beginsels ook gereeld toe te pas. En uit die aard van die saak verg dit soms baie meer kundigheid en meer expertise en ehm um, hierdie dinge hou nooit op nie. En hierop aarde sal dit altyd ons werk wees om as rentmeesters hierdie beginsels te bly opskerp en daarmee te werk En dit maak tot vandag toe nog baie baie sin. Nou waar beginne mens? As ons dan nou sê die hoeksteen is ek moet minder uitgee as wat ek inkry. En waarskynlik lê dit in ons almal se gemoed, dit gaan alreeds so swaar, alles word alreeds so duur. Hoe kry ons minder uitgegee as wat ons inkry? En dit is my tog laat dink aan 'n stadium in my eie jong dae, my eie kinderlewe eintlik. En selfs toe ek begine werk het, het ek op 'n stadium 'n Hollandse kollega gehad. En hy het my vertel hulle was vyf kinders waarvan hulle drie seuns was. En dit was hulle werk om die treine in die oorlogtyd te gaan inwag en soos wat die aardappels afval van die trokke af dan moes hulle dit bymekaar maak. Misk hulle hulle mag dit nie self geëet het nie. Hulle moes dit vir sy moeder bring want sy pa was gevange geneem in die oorlog. Hy sê en dan het sy moeder, as hulle elkeen twee aardappels opgetel het, drie van daardie aardappels gaan bêre. Hulle het geen geld gehad nie vir baie jare as hy het hulle er nie geld gehad nie maar hy sê hulle het nooit selfs as die trokke in die winter geloop het sonder aardappels gesit nie en ek het besef die ou dame het in haar moeilike omstandighede besef dat wat sy minder uitgegee het het haar gehelp in die tyd toe die winter nog moeiliker geword het ek onthou my eie moeder as mense kom kuier het en ek was op 'n stadium as 'n jong seun ongelukkig daaroor As hy een koek gebak het en nou het mense kom kuier en ons my bekommernis daar gaan nie genoeg vir ons gesin wees nie. Dan het sy vir my gesê: "Moenie bekommer nie. Ag stukkies kan 16 stukkies word." En dan sê ek: van, "Maar dis te klein." Dan sê sy: "Jy kan met jou honger 'n plan maak, maar ons kan almal iets kry." Die beginsel om minder uit te gee as wat ons inkry, kom albei eeue saam met mense wat weet hoe om hulle sake te bestuur, ongeag wat die middele is en ongeag wat die bates is. En daarom is ons vandag in die tyd waarin ons is eintlik bestuurders van die generasie voor ons se geld. Terwyl hulle aansienlik minder geleenthede en middele gehad het as wat ons vandag het. Hulle omstandighede dink maar van die wat u van u wat uh, my ouderdom is en sy ouers waarskynlik ook in die omgewing van 80 jaar is toe hulle ouers 6 en 7 kinders gehad het het hulle hoe genaamd nie eers geweet of hulle 'n werk gaan hê hulle die hulle die gelikheid van eie kamers en eie huise baie keer nie gehad nie hulle het waarskynlik nie motors gehad nie baie van hulle Het geen professie gehad nie. Hulle was maar werkers gewees op baie van die landbouaktiwiteite of die myne of mos baie keer maar op 'n karige bestaan 'n saak klaarmaak. Maar hulle het bates bymekaar gemaak wat deur hulle nasate bestuur is. En dit wat 'n mens besef, daar is 'n baie belangrike hoeksteen dat 'n mens moet in alle omstandighede die hele tyd terug gaan na hierdie beginsel toe. En daardie beginsel word die beste in my lewe vir my uitgelig in my eie begroting. As ek nie weet wat ek inkry nie en dikwels weet ons wat ons inkry, maar weet jy dat net een uit elke sewe mense kan onmiddellik vir jou sê wat hy uitgee? Goeie dae,rati moet so oomblik daaroor dink. Een uit elke sewe mense wat jy teekom, gaan nie onmiddellik vir jou kan sê wat hulle uitgee nie. Dit is baie keer die grondslag van ons finansiële struggles of ons swaar kry. Is omdat ons nie weet wat ons uitgee nie, kan ons nie rekenskap gee van wat ons inkry nie en is daar nie eintlik 'n plan nie? en het ons baie keer worsteling. En dan weet ons nie hoe om hierdie situasies om te keer nie. Die tweede bousteen wat belangrik is, is as ek weet wat ek inkry en ek weet dat ek minder kan uitgee as wat ek inkry, dan kan ek 'n plan maak. En 'n plan wat in jou kop is, is nog net 'n droom. Maar 'n plan wat op papier uitgeskryf is, is iets wat besig is om te gebeur. En wanneer ek dit uitgeskryf het en ek begin dan dink oor hoe ek dit gaan doen, dan vind ek mate sonder taal dat die meeste van die tyd is hierdie plan suksesvol. Ek kan hom 'n bietjie skaaf, ek kan 'n bietjie aan hom werk, maar is iets wat ek voortdurend doen en dit help my om te weet wat gaan ek uitgee? Wat gaan dit vir my doen? En dit dra my baie keer deur die krisisse omdat ek baie van my krisisse dan kan sien aankom. Ons word dikwels gevang in finansiële omstandighede. Wanneer ons onbepland is en wanneer ons nie weet wat ons daarmee kan doen nie. So dis 'n baie goeie beginpunt. En dan is enige finansiële situasie waar my bates ter sprake kom is soos 'n huis wat ek bou. As ek ten minste 'n goeie fondament het, dan kan ek begin om die pilare op daardie huis op te sit want dit moet die dak dra. En die belangrikste pilare binne in so 'n opset, my eie persoonlike finansies maar ook en die van my besigheid of 'n instansie, is dat ek moet weet wat my risiko's is. En daar is 'n manier om risiko's aan te spreek. En elke een van hierdie pilare is 'n veld op sy eie met gespesialiseerde kundigheid en ontledingsmaniere om dit te kan aanspreek. Maar ek moet weet wat my risiko's is. En daarom is dit belangrik as ek 'n onseker inkomste het of ek dit net hierdie week 1 voluut van inkomste uit of een stroom van inkomste, maar volgende week niks of hierdie maand 'n groot projek en vir 3 maande geen projek nie. Dan moet ek agter moet ek 'n plan kan maak vir die maande wat ek dit nie gaan hê nie. Dit is onder andere een van die risiko's. As ek my gesin moet versorg en ek is die enigste broodwinner, dan moet ek 'n plan kan hê as ek nie meer daar is nie. In die oomblik wat Ek weet wat my risiko's is, dan weet ek wie ek kan nader of hoe ek daarmee 'n plan kan maak. 'n Tweede belangrike pilaar, ons noem dit die boedelstruktuur. 'n Boedelstruktuur is gewoon al die bates wat ek in my besit het. En daar's verskillende bates. Ons ons plaas hulle altyd in twee kategorieë. Daar's bates wat toeneem in waarde, byvoorbeeld soos my huis en ander waardevolle uh bates wat wat ek nodig het. Maar dan is daar baie keer ook besittings, daar's 'n groot onderskeid tussen die twee. Dis die dinge wat ek gebruik. Sommige van hulle is werklik nodig, soos byvoorbeeld die motor waarmee ek ry of ander uh uh um, bates wat wat noodsaaklik is. Maar daar's ook baie keer besittings wat ek nie nodig het nie. En hulle neem af in waarde en hulle moet dikwels vervang word of hulle kan nie verkoop word nie. En as ek weet wat dit is, dan weet ek waarop gee ek geld uit op goed wat ek nodig het en wat my help of goed wat onnodig is en wat eintlik vir my geen geleentheid of bate toevoeg nie. En dan die beleggingsstruktuur. Dis 'n baie belangrike gedeelte, want dit is Dis iets waarmee almal van ons op 'n stadium in ons lewe gekonfronteer word. Ek moet weet dat as ek op 'n stadium nie meer kan werk nie, of ek skaal af, ek word te oud om te werk of er gebeur iets met my in die lewe dat ek nie kan werk nie, wat het ek by mekaar gemaak wat oor my kort en medium en langtermyn situasies vir my kan help? As ek 'n kind het wat moet skool toe gaan, dan gaan ek in die volgende klompe jare gereeld elke jaar bepaalde uitgawes hê. As hulle universiteit toe gaan of ek moet 'n ander motor aanskaf, dan moet ek iewers 'n deposito hê. En so kan ons mee aangaan. En elkeen van daai kan ons kategoriseer in ons korttermyn behoeftes, ons mediumtermyn kontantvloei behoeftes en ons langtermyn kontantvloei behoeftes. As ek eendag 65 of 72 of 83 is, maak nie saak wanneer ek by die punt kom wat ek nie meer ekonomies aktief kan wees nie, dan moet daar bates wees wat vir my 'n inkomste kan moontlik maak of my inkomste kan aanvul. Dis 'n tipiese langtermyn kontantvloei behoefte. En as hierdie pilare staan en ek weet hoe hulle lyk like, en wat se planne ek kan maak en hoe ek daartoe gaan bydra en werk, want dit is eintlik 'n lewenslange taak. Nie net doen ek dit vir my eie behoeftes en my eie gesin nie, maar dit stel my ook in staat om die wat van my afhanklik is en die wat ek moet help te kan te kan uitreik en te kan regop hou. En dan kan ek die dak opsit. En die dak op my huis, as wanneer ek weet ek het 'n vermoë ontwikkel om finansiëel selfstandig te kan funksioneer. En ek kan ook in staat wees om ander by te staan en te help. Ek kan 'n bydra maak dat 'n gemeenskap kan groei en ophef. Daardie kinders wat in my huis is, kan ek help en ondersteun en hulle vorm later belangrike skakels in die gemeenskap ensewoons. En binne hierdie konteks is 'n plan 'n baie belangrike ding want as ek nie kan weet wat ek uitgee nie op enige van daardie gebiede nie en ek kan nie agterkom hoe ek dit gaan moontlik maak vir die, die plan wat ek het nie gaan ek nooit in 'n posisie wees om finansiëel nugter te wees en die molikhede te sien aankom en die moeilike tye te bowe te kom nie en dan ontwikkel ons baie keer krisisse nou ek het gaan kyk na 'n paar van die vrae en u het ook vir my gestuur en ons kan so 'n bietjie daaroor gesels uh want dit is tipies wat met ons gebeur in die, in die goeie tye wanneer ons dikwels verhogings kry en ehm um, ons het nie baie uh uitgawes nie van wat ook al die aard van die saak is dan is ons baie keer geneig op te dink ons het nie nodig om beplanning te doen nie. Ons het nie nodig om te weet wat ons inkry nie. Of ons het nie nodig om te weet wat ons uitgee nie, want dit vloei mos maar net in. En dit wat tekortkom, dit vang die kredietkaart op of die oortrokke op. Ek glo dit is u wil meeste mense is nie eens bewus daarvan dat hulle kredietkaarte bly groei elke keer wanneer daar 'n tekort is op die inkomste wat hulle kry nie. Want dit is sommer gekoppel aan die seker rekening en as die geld invloei vir die salarisse en ek het te veel daarvan uitgegee dan tel die kredietkaart dit somme op. Tot die dag wat een of ander iemand sê, "Hoorie, nou kan jy nie meer verder en jy moet nou terugbetaal." En dan het ons nie 'n plan nie. Ons het nie 'n manier nie. En weet jy, die enigste manier om uit hierdie situasie uit te kom is om terug te gaan na die heel begin en te gaan agterkom wat het ek? Wat is ek veronderstel om uit te gee? En wat gaan ek doen sodat ek minder kan uitgee sodat ek iets bymekaar kan kry om ook hierdie situasie om te keer. Nou een van die vrae wat ons daar gekry het is um, ek wil graag weet wat is hygenismus? is daar dat ons skuld op baie maniere kan verminder. En dit beteken dat almal of meeste van ons het al met hierdie vraagstuk in ons lewe te doen gehad. Wat doen ek in skuldsituasies? Is dit moontlik om skuld vinnig te draf te betaal? Nou die heel beste resep vir skuld is om dit liewerste nie te begin nie. Maar ons weet, dit is nie altyd moontlik nie. Ons kan byvoorbeeld nie in baie van van ons huise bly as ons nie iewerster begin het om dit eh uh, eh uh, by die bank te leen en terug te betaal nie. En die beginsel is baie eenvoudig. Ek moet iewerster bly, so ek gaan dit of huur of ek gaan dit betaal in 'n verband. Maar wat ons dikwels doen is ons gebruik ons verbande vir allerlei dinge. Sodra ons 'n gedeelte daarvan terugbetaal het, dan begin ons om allerlei ander dinge daarmee te doen en dit verander dan in 'n situasie wat eerder vir ons soos 'n web word waaraan ons vasgedraai word en nie eintlik help nie so ja wanneer ons vinniger skuld begin terugbetaal dan word die rentekomponent al hoe kleiner en een van die beste plekke om daarmee te begin is juis in 'n tyd soos hierdie wat rentekoerse so hoog is want Uiteindelik is ons geforseer om daardie hoë lenings te betaal. Of ons gaan ons huise byvoorbeeld verloor of wat ook al babae ons daarmee aangeskaf het. Maar wanneer die rentekoerse begin afkom en ek hou nie ek bring nie my payment af nie, dan begin ek vinniger aan my skuld afbetaal. As ek weet wat al my skulde is, kan ek bepaal wat is dier skuld en wat is goedkoop skuld. Kredietkaarte kos byvoorbeeld 21% as jy op hulle oortrokke is terwyl jou huidige lening dalk terugbetaal word teen 11 of 12%. So as ek 'n plan kan maak om my duurste skuld eerste af te los, al moet ek my motor verkoop om dit te doen en ek kan daardie paayment dan voeg bybetaling wat ek my huiseiendom of my huisbybetaling by 'n uh, uh, verband mee afbetaal dan betaal ek dit vinniger af en ek het 'n baie vinnige eskalerende proses wat my rente verminder en uiteindelik my lening uitwis. Weereens kom ons terug, as ons nie 'n plan het nie, as ons nie 'n begroting het nie, kan ons dit nie doen nie. Ja, so dikwels sal banke sê as jy Hierdie skuld kan terugbetaal in die helfte van die termyn, dan sal jy 'n groot afslag kry want ek hoef nie meer die rente te bereken tot op die einde van die tydperk nie. Nou ons almal het al iewers met hierdie sommetjie te doen gehad. As jy oor 20 jaar 'n eiendom afbetaal, dan het jy net soveel aan rente betaal as wat jy oorspronklik geleen het om daardie eiendom te koop. So dit is moontlik om eintlik 'n groot afslag te kry as ek my rentegedeelte vanaand kan afbetaal. Nog 'n vraag wat ons gehad het is onder andere is is daar iets so slegte skuld en goeie skuld? Ongelukkig is daar nie so iets soos goeie skuld nie. Want skuld vang 'n mens vas. En as 'n mens dit moet aangaan dan wil jy dit so gou as moontlik uit die weg kry. Nou soos wat ons net nou gesê het, dan sal ons liewerster die geleentheid gebruik om dit op 'n bate te, te te gebruik wat toeneem in waarde. 'n Mens se huis neem toe in waarde. En dan sal jy dit so vinnig as moontlik afbetaal. Maar as jy 'n vakansie gehou het, is dit oor 2 weke klaar. En dit het, het jou dalk R20000 gekos teen 21% en dit maak vir jou klaar. Maar 'n mens moet kan onderskei want ek sou waarskynlik nie die vakansie aangepak het as ek van die begin af geweet het dat ek nie die geld het om dit te betaal nie. Jy sal nou dink dit is 'n vreemde gedagte. Mense gaan skuld aan omdat hulle juis emosioneel daaroor dink en nie eens weet dat hulle dit nie kan bekostig nie. As ek iewers gaan kuier En ek is saam met my vriende, dan nooi ek hulle maklik om uit te eet. En ek hou my kredietkaart uit en ek gaan dit op die budget sit. Maar aan die einde van die maand, as ek my goed uitwerk, dan kom ek agter maar ek het nooit geld gehad om hierdie ete te doen nie. As jy daaroor terugdink, sou jy hulle nooit genooi het as jy geweet het jy het nie geld nie. Weereens kom ons terug na die beginsel om te weet wat jy het. Minder uit te gee bring jou in die geleentheid om iets op te bou en daarom is dit by verre weg altyd beter om 'n deposito op te spaar as om 'n deposito te probeer leen deur 'n groter lening te neem. So daar's baie dinge wat ons kan doen om baie krisisse te vermy wat dikwels nie deur die ekonomie veroorsaak word nie maar deur ons eie optrede omdat ons gewoon het nie beplan het nie of omdat ons nie kundigheid gehad het om dit te doen nie. En daarom is dit ook belangrik en u is baie welkom om uh ook vir ons nog vrae te gee. Ons gaan nooit nou daarvoor geleentheid gee dat 'n mens goeie verhoudings skaps besluit. As 'n mens welvaart opbou en welvaart wil ek ook vir 'n oomblik by stil staan. Ons ken as gelowiges die woord welgeluksalig wat beteken dat dit met jou wel gaan. Jy het gesondheid. Jy het genoeg om te eet en van te lewe. En dat die guns van die Here by jou is. En dat jy deur Jesus Christus salig gemaak is en die ewige lewe het. So wanneer ons van welvaart praat, dan het ons dieselfde begrip. Dit is die plek waar Jesus ons toegelaat het om te kom omdat ons ook met sy middele en dit wat ons van hom ontvang het reg gewerk het. Want dit gebeur meeste van die tyd ook deur die swaartye soos wat ons nou-nou in Psalm 37 gesien het. En daarom is welvaart iets wat jy moet oppas soms met goeie venote. Waar moet dit belê word? Hoe moet dit versprei word? Hoe weet ek wat is 'n goeie bateklas om in te wees? Hoe lank moet ek 'n sekere situasie doen en hoe seker kan ek weet dat dit 'n goeie uiteinde gaan hê? En mense soos Kree International is ouens wat in hierdie sake spesialiseer. Ons is 'n professionele span beleggers wat baie goeie kundigheid het en op 'n wetenskaplike manier omgaan met die ontwerp van die fondse waarin ons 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 kliënte se geld belê. Ons kyk na die spesifieke unieke behoeftes vir elke individu en besigheid en trust en ma en maatskappy. Ons kyk na die doelwitte, maar ons gaan ook binne in jou bepaalde leefstyl en manier van lewe met jou in noue pas stap sodat ons kan weet hoe moet ons jou bystaan om jou finansiële doelwitte te kan nakom? En dan doen ons dit uit die aard van die saak, uit die beginsels wat ons geleer het. Die kundigheid, daar sien julle vir Haen Kreer wat die maatskappy begin het in 2000. Sy dogter Mia en haar span mense, Bernard van Wyk en Antoni Lombard, baie baie slim mense, elkeen met 'n span kundiges. En die ervaring hier by mekaar is net eenvoudig baie meer as wat enige gemiddelde man op die straat kan hê. Dit beteken nie dat daar nie foute gemaak word nie. Dit beteken nie dat daar dinge is wat soms uh, moeilik is en wat soms nie altyd kan uh, voorspel word nie of raak gesien kan word nie. Maar meeste van die tyd is die uitkoms goed net soos wat 'n boer wat hy land geplant het, die bossies uitgetrek het, die regte gif gespuit het, meeste van die tyd 'n goeie oes oplewer. So ervaring is toeganklik met goeie vennote. En in, in in hierdie span van mense is daar ook ervarings. Ek in my persoonlike omstandighede het ook op 'n stadium sonder werk gesit in my lewe. Ek het ook op 'n stadium deel van 'n maatskappy gewees waar 'n mens swaar moes kry en die kontantvloei onder druk gekom het. Die lesse wat 'n mens leer kom nooit sommer maar net uit die lig nie. Maar dieselfde beginsels het elke keer oor en oor gegeld. My kollega Carly wat hier sit, is 'n jonger generasie. Maar selfs in die 10 jaar van haar ervaring het sy al honderde balansstate en kliënte gesien en gehelp om ook hulle toekoms weer standvastig te kry. En wat doen iemand soos Greer internasionaal? Ons hoor baie keer van ons geld in die bank. Maar dan is dit omtrent al wat ons weet. Maar rente is dikwels goed wat nou hoog is en ons is baie bly maar vir 'n baie kort periode daar is. Terwyl daar soveel ander geleenthede is om ook opbrengs te kry. Maar baie belangrik is as dit nou nou verwys dat ons moet bewus wees van ons risiko's. Een van die maniere om risiko's te verminder is om hulle te versprei. Selfs die Bybel leer vir ons Moenie jou ding jou jou goed op 1 of 2 plekke hou nie. Hou hulle op 8 plekke sê die Bybel, want hoe sal jy weet watter een sal vir jou oplewer 100voudig of 60voudig of 10voudig? Dit sê nie dat ons op verskillende instansies moet wees nie, maar dan praat hy van die verskillende mandjies wat vermoens het om opbrengs te kan gee. En daardie opbrengs kry ons uit verskillende bateklasse maar daar's drie baie belangrike komponente wat groei uiteindelik moontlik maak en eksponensieel laat toeneem. Nou ons staan baie maal om 'n braaivleisvuur dan hoor ons van 'n buurman of 'n kollega selfs of selfs 'n familielid wat baie beïndruk is met hulle beleggings. Nou die dag het ek die opmerking gehoor van iemand wat gesê het hy het nou al 21% gekry maar hy vertel nooit om dieselfde vier of dit vir 2 maande was en of dit vir 5 maande was die periodes is, is nooit ter sprake nie. Hy het ook nie vir iemand vertel hoe lank hy al besig om hierdie bates uh, onder bestuur te plaas nie. En ons leen dikwels ons ore uit en dan raak ons betrokke in Ponzi skemas en allerlei skemas wat vinnig moet geld maak, maar eintlik kan ons niks van hierdie bates onderskei nie. Daarom is kundig is so skerp internasionaal daarop ingestel en ek lig 'n paar van hierdie punte uit. As 'n mens 'n bedrag geld belê het, dan praat ons daarvan as die kapitaal. Daardie kapitaal gaan na die aard van die saak groei, want daar kan opbrengs op wees. Maar wanneer ek bydraes na hierdie kapitaal toe maak, dan word die kapitaal nie net groter nie, daar is ook groei op hierdie bydraes. En uiteindelik is daar ook groei op hierdie kapitaal plus die bydraes plus die groei wat binne in hierdie poel ingaan. En as ek oor 'n lang tydperk begin en agterkom, dan sal ek so 'n eksponensiële effek daarvan kry en dan vind ons uit dat tyd maak 'n klein bietjie geld baie. En uh, ons het hiervan baie ervaring. En nou die belangrikste is om te weet is, is wanneer ek begin het om gedissiplineerd dit wat ek minder uitgegee het, het ek nou 'n gedeelte oorgehou en ek kan dit wegsit. En as ek dit gedissiplineerd doen oor 'n lang periode, dan het ek saamgestelde groei wat eintlik enige uitdaging, en ons praat daarvan in terme van inflasie, met ander woorde die kostestygging wat baie in ons omgewing plaasvind, te bowe te kom en ek het ook soms Wanneer ek 'n krisis beleef of 'n benoudheid het en ek moet weer van my geld onttrek genoeg om deur my krisis of my knyptang situasie te kom. Maar as ek enige van hierdie 3 komponente verwaarloos, deur dit te stop of dit weg te vat, dan nie houter ek saamgestelde groei en dan het ek dikwels nie die effek daarvan nie. En dit sien ons baie maal. Net om vir julle te wys hoe lyk dit? As ons nou na daai onderste lyntjie kyk, dan is dit dan is dit wat ons ken is die rente in die bank. Maar die renteopbrengs in die bank kom nie naby 'n tydperk van 10 jaar se lewenskosestygging nie. As ons kyk na die gemiddelde lewenskosestygging oor 'n 10 jaar periode, is dit op die oomblik hoog want inflasie is baie hoog, maar dis in die omgewing van 5 of 6%. Die gemiddelde koers van banke oor die laaste 10 jaar was nie hoër as 4.5% nie. Dit beteken dat ek na 10 jaar agterkom die R20000 wat ek nou ingesit het of die R1000 wat ek gehad het of die R5000 wat ek gehad het of die miljoene rand wat ek gehad het kan nou net in waarde koop vir R800000 of vir R16000 of vir R800. Maar wanneer ek saamgestelde groei het en ek kom oor tyd daarmee ver, met ander woorde, as ek hier by die 7-8 jaar verbygaan, dan begin ek daai eksponensiële effek al hoe duideliker in my bates en my belegging sien. En dan is ek op die ou en so ver voor en dit is wanneer ons daar oor die braaivleis vier hoor, ek het nou 18% of 20% gemaak. Maar wat het eintlik gebeur? Dis dalk iemand wat gedissiplineerd aangegaan het met sy belegging en uiteindelik die voordeel van saamgestelde groei gekry het. Net om te vir julle te wys hoekom saamgestelde groei oor verskillende bateklasse uitwerk is. Ons ons het almal al gehoor van aandele en ons het nou onlangs groot oë gehad toe mense soos 'n uh, ehm um Steinhorn en so meer van die beurs af verdwyn het en ons het geskrik. Maar oor 'n lang periode van tyd was Steinhof eintlik maar 'n baie klein spelertjie in die beurs. Daar was soveel ander maatskappye uit die honderde van hulle gewees wat gegroei het en as jy mooi versprei was oor hulle, dan het jy oor tyd gemaklik daardie 12.5% of 14% gekry. Maar wat beteken dit as ek nie inflasie daarvan aftrek nie. As ek lewenskos te styging aftrek, dan kry ek 'n idee van wat gebeur met my welfvaart. Hoe is dit vir meerder? Dit wat oorbly beteken dit is die gedeelte wat my gaan help oor 'n lang periode van tyd wanneer ek dalk nie eendag meer kan werk nie, of ek moet my kind universiteit toe stuur of ek moet hulle help om hulle hulle um, um, skoolopleiding te voltooi of ek is 'n jong mens wat nou pas my eie uh, werk ingegaan het en ek moet begin spaar om my eie motor te koop of wat 'n situasie ook al ek inkom. Dan is saamgestelde groei versprei oor die verskillende bateklasse, die goed het my deerdra en daardie rooi blokkie verteenwoordig dat as ek jonk is en ek het baie tyd op my hande, dan het ek groei nodig. Maar selfs wanneer ek as die ouderdom van 65 of 72 of 80 jaar bereik het en ek moet my aftrekkeld belê dan moet my aftrekkeld vir die volgende 10 of 15 of 20 jaar nog vir my sorg dan het ek ook groei nodig en wanneer ek dit versprei het oor verskillende bateklasse dan kan ek altyd reken daarop dat ek voor inflasie kan wees en net om af te sluit ons is nie uniek in onseker tye nie Hier is oor 20 jaar grafiek van 'n verteenwoordiginge spektrum van baie lande wat in hulle effekte beheerse op wêreldmarkte is. En elke keer wat ons hierdie daling sien, was daar een of ander krisis in die wêreld. Baie van u sal waarskynlik nog onthou hier in die begin van die 2000s toe dit ons die dot com bobbel gehad. Toe die markte sommer in mekaar geval. Mense het gedink die markte het in mekaar geval. Met meer as 40%. Maar 'n mark se baie interessante plek. Dit gaan daaroor dat markte geen emosie het nie en hulle sien geleenthede. En geleenthede is of goedkoop of hulle is duur. En ons weet almal wanneer iets te duur is, gaan niemand dit koop nie. Maar wanneer dit goedkoper word, dan wil mense dit koop. Die interessante is mense is geneig om goed te verkoop wanneer dit goedkoop is en om dit te koop wanneer dit duur is. Markte het 'n baie interessante perspektief en hier kan jy sien oor 'n periode van 20 jaar as ons kyk byvoorbeeld hier bietjie later in die in net hier so kort van 2017 toe het ons uh die krisis gehad van die Britte wat daar uit die Europese Unie gegaan het. Groot onsekerheid. Baie van daai mense het miljoene mense het hulle werk verloor omdat hulle daar uitgegaan het en groot ekonomiese krisis belewe. Kort daarna, toe kry ons wat ons nou ken as COVID. En dit was die grootste terugtrek in die mark. Mense het voorspel dat dit die einde van die wêreld gaan wees. En tog het die mark te weer eens vir ons gewys dat in tye van onsekerheid kom daar geleenthede en dinge raak goedkoper. En as jy verstaan dit hoe om versprei te wees in jou portefeulje en jy was met 'n goeie vennoot soos byvoorbeeld Krær International, dan kon jy deur hierdie periodes beweeg, deur hierdie moeilike finansiële tye kom en weer aan die ander kant in 'n groeifase kyk en as jy oor die hele tydperk kyk en jy haal al hierdie dalings uit, dan was jy altyd oor 'n langer periode beter af as toe jy begin het. En ehm um, daarmee wil ek vol staan Julle is baie welkom om vrae te vra. En dit is net so 'n oorsig van wat dit is om in beginsels weer te begin, kyk na jou sake en die regte dinge te kan doen, om die regte vennoote te kan kry wanneer jy na jou welfvaart moet kyk en dat onseker tye nie 'n tyd is waarin 'n mens in moedeloosheid en in sak en as hoef te sit nie. Dit is juist die tyd waar jy weer jou planne in plek moet kry. うん。<music>